Goeienaand broers en susters. Baie welkom by vanaand se erediens en in die besonder ook hierdie voorsang geleentheid. Ek sal net nou 'n bietjie meer sê oor vanaand se ere. Ons begin met toetrede liedere vanaand en ons sing eerstens gesang 280 vers 1, 2 en 3. Here Redder, groot en magtig, U oorskou ons lewenspad. Kom ons sing dit staande. Goeienaand, baie welkom sê aan Tannie Hannetjie wat vir ons die orgelbegeleiding doen. Vanaand die singe nuwe gemeente. Skus dat ons net die opvang hier reg kry. Die singe lied nuwe liedbijeenkoms is elders vanaand en daarom is ons musiekgroep nie hier nie. So baie dankie Tannie Hannetjie dat Tannie vanaand die begeleiding hier by ons doen. Die volgende lied wat ons sing is 'n lied ter voorbereiding om God se woord te hoor. En kom ons sing hierdie lied. Die brood gebreek eens by die meer, breek nou die lewensbrood vir my ook Heer. Kom ons sing dit in afwagting dat die Here ook deur sy woord en deur sy gees met ons sal praat. Lied 507 besing ons die drie eenheid. Hemelse Vader, U heers op U troon. U is ook oral waar ons woon. Dit is ons troos as ons twyfel is. Vir ewig wees.
Ons het in afhanklikheid teenoor die Here gevra dat hy ons sal lei om sy woord te verstaan. Ons het nou die grootheid van die Here besing en ons diep afhanklikheid, dat die Here ons sal kom haal waar ons ook al in ons lewens mag verdwaal. Kom ons sing nou ook van die lig wat die Here ons geroep het om uit te straal in ons lewens elke dag, en ek wil vra dat ons dit staande sal sing. Ons het vanoggend hierdie lied ook by die erediens gesing, die oggend erediens, en daar het ons die eerste vers almal gesing, die tweede vers mans, derde vers vroue en die vierde vers almal. Maar ek weet nie of ons genoeg is vanavond om dit so te doen nie. Tensy julle self daartoe verbind om haar te sing. Party sê benoud nie. So kom ons sing dan al die verse almal saam. Helder skyn u lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig. Tot die hele wêreld kan sien u is die lig. Mag u lig, Heer, deur ons skyn. Die laaste vers, vers 5. Ons sing nou nie vers 4 vanaand nie. Is so besonder waar ons sing dat God se koninkryk sal kom, maar kyk in die besonder wat vra ons. Laat u ryk Heer in ons kom. Laat u ryk deur ons kom. Laat u ryk Heer oral kom. Kom ons sing hierdie lied wat 'n gebed is, maar ook verkondiging. Kom ons sing dit staande. Kan jy? Net voordat ek vir ander bekend stel, wil ek daarom net vir die familie van Skus, ek weet nie of dit die opvangs is en of dit die batterye is wat pap word nie, maar ek sal bietjie die kant toe staan. Vir die familie van die van Rensburg sê baie sterkte. Janko se broer Stefan, die meeste van julle ken vir Stefan ook so vanweë die jeugbediening. Stefan het 'n ernstige ongeluk gehad. Sportongeluk hierdie week, en ons dink aan hom en ons dink aan sy familie ook. Ons is so dankbaar dat dit klaar soveel beter gaan. Mens besef net dat jou lewe in 'n oogwink kan verander, en toch is ons so dankbaar saam met julle dat dit beter gaan met hom, en sê ook asseblief vir hom, ons almal stuur baie groete, en ons vertrou dat hy gou weer terug sal wees op die been. Ek wil dan in die besonder vanaand, om ons vir Andrei sê baie welkom hier. Andrei Steinman is ons teologiese student. Hy is nou in sy 6de jaar by die universiteit besig, en dit hulle praktiese jaar hierdie jaar. Andrei is reeds besig by die Bybelstudie en by die
besoeke van verskillende lidmate. Hy is ook betrokke by jeugbediening. En vanaand het Andre dan ook die geleentheid om vanaand die boodskap vir ons te bring tydens hierdie erediens. Andre, vir jou en vir jou familie wat vanaand hier is, sê ons baie baie welkom. Ons is bevoorreg om vanaand na jou te kan luister. Mag die Here by jou wees en mag jy dit onthou. En ek sê dit miskien meer vanweë myself as vir jou. En mense is maar baie senuweeagtig as jy na al hierdie mense kyk. Maar onthou, niemand hier is hier om jou preek te beoordeel of iets soos dit nie. Ons is hier omdat ons graag wil hoor hoe die Here deur jou met ons praat vanaand. En dankie vir die voorreg wat ons dan daarin kan. Andre, jy welkom om hier te kom oorvat. Hallo. Ons sê welkom almal vanaand. Hulle sê al van ons eerste jaar af, dat die eerste keer wanneer ek voor die gemeente staan, gaan die skrikwekkendste ding ooit wees. Hulle was toe wel waar gewees. Baie welkom by die erediens vanavond. Kom ons staan vanavond as we begin, dan luister ons dan die foto met die seun, en daarna bly ons staan vir die sing van gesang 209, as ons lofsang vanavond. Kom ons allemaal staan. So sê die Here, waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by hulle. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Amen. Sluit ons oor. Liewe Vader in die hemel, ons is vanavond hier allemaal saam, omdat ons nie anders kan, as om U die lof te bring nie. Liewe, U is alomteenwoordig, U is elke liewe dag by ons. Het is nie nodig vir ons om enige afbeelde te maak, om aan U te aanbid nie. Liewe, U weet wat in elkeen se lewe aangaan, U weet wat elkeen tekort kom. Wees asseblief by elkeen van ons, waar ons ook al mag gaan, en gee ons asseblief die kennis om te weet, dat U alreeds daar is, en vir ons wag. Amen. Ons is besig met 'n reeks oor die 10 gebooie, wat ons behandel in die kerk, en ons gaan vanavond bietjie praat oor die tweede gebod. Ons gaan bietjie kyk wat die gebod vir ons kan beteken vandag. Is daar nog betekenis vir die gebod vandag? Is daar enige waarde in ons lewens wat ons uit die gebod uit kan kry? Ons gaan dit vanaand saam doen deur die gebod bietjie in afdelings te bespreek en bietjie te ondersoek. Ons gaan dit hoofsaaklik in twee afdelings doen. Die eerste deel van die gebod is nou daar op die bord en ons lees daarso: jy mag nie vreemde beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die waters onder die aarde is nie. Nou, ek denk, soos wat ons daar op die bord lees, lyk het nogals heel eenvoudig. Dit is eenvoudige woorde wat gebruik is. Ons kan dink, ons verstaan wat daar staan, wat die gebod vir ons probeer sê. Maar het enige van ons al regtig gaan probeer dink,
Wat is 'n afbeeld? Wat is afbeeldery? Ons lees in Romeine 1 vers 25 waar Paulus die gemeente juis waarsku dat hulle nie die skepsel moet aanbid nie, maar eerder die Skepper. Waar Paulus daar skryf: "Dit is hulle wat die waarheid van God verruil vir die leuen. Hulle dien en vereer die skepsel in plaas van die Skepper, aan wie die lof toekom vir ewig." Paulus meen dat jy nie is God maar voorstel in 'n beeldjie nie. Jy kan God nie voorstel in 'n beeldjie nie. Jy kan God nie indruk, inblik in 'n beeld nie. Doen jy dit, dan gee jy vir God fisiese eienskappe. Dan gee jy vir God net die moontlikheid om net daar te staan op jou bedkassie of op jou studeerkamertafel of in die kombuis, waar jy ook al daai beeldjie plaas. Net daar is God. In plaas van die alomteenwoordige God wat by elke liewe een, elke oomblik van elke dag is. So God kan nie in 'n beeldjie vasgevang word nie, is onmoontlik. Dan lees ons in die Heidelbergse Katekismus waar daar soos die vraag: wat is afgodery? Dit is om in die plek van die enige ware God wat hom in sy woord geopenbaar het of naas hom enigiets anders uit te dink of te hê waarop jy jou vertroue stel. Enige iets wat in die plek van jou en God staan, wat in die pad van jou en God staan, wat in die verhouding tussen jou en God staan, dit moet gesien word as afgodery. Nou ek dink ek kan met alle sekerheid sê, ek dink nie daar's enigiemand vanaand hierso wat beeldjies het waarby hulle kniel in die aande nie, of enige hout, iets uit hout uitgemaak of enige so iets nie, soos wat dit die gebruik was in die toe die volk vir wie die volk die gebod opgestel was. Maar is daar enige ander maniere, enige ander voorbeelde van hoe ons God in ons lewe tweede plaas, hoe ons afgodery beoefen? Is daar iets wat nie toelaat dat God eerste is nie? Kan jy aan enige voorbeelde dink van wat ons vandag doen of dink of sê wat God tweede of derde in die ry plaas? Wat van status? Wat van sukses? Sport? Skoolwerk? Selfs die kerk word partykeer voor God geplaas. Vriende? Is dit nie maar alles op 'n manier afgodery nie? Ek sê nie hierdie goed is sleg nie. Ek sê dit glad nie. Maar wanneer dit in die plek van God kom, wanneer mense hierdie goed so passievol najaag, so ernstig is oor dit, dat hulle heeltemal van God vergeet en God op die agtersitplek plaas, dan raak dit afgodery. Alles wat ons in die lewe doen, alles wat ons in die lewe sê, wat ons dink, alles wat ons is, moet die einddoel hê om aan God alle eer te bring. Ons moet elke dag so bewus wees van God se teenwoordigheid dat ons maar nie anders kan as om hom te aanbid nie. Is daar ook van julle vanaand wat hierso baie keer dink dat ons te klein dink oor God, dat ons te min dink oor God? Baie keer voel dit vir my of God net daar is as ek bid. Dat God net daar is as ons hier in die kerk bymekaar is. Dat God net daar is in my stilte tyd. Maar die res van die tyd as ek nie met God betrokke is nie, nie met God besig is nie, dan is God ook nie by my nie. Dan is hy by iemand anders wat hom nodig het. Nou as ons Handeling 17 vers 28 lees, dan leer ons eintlik hoe ons elke dag by God is. Dis nie iets wat ons doen nie, God is elke dag by ons. Ons lees daar: "Want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons." 'n Baie bekende teoloog met die naam van Marcus Borg maak gebruik van die voorbeeld of die metafoor van 'n vis wat in water swem om die mense se verhouding met God te beskryf. Hy reken 'n vis swem in die water, 'n vis beweeg in die water, 'n vis leef in die water. En dan is hierdie vis ook nog afhanklik van die water om te oorleef. Maak nie saak waarheen die vis sou swem nie, maak nie saak waarheen die vis sal gaan nie.
Die water is by die vis en is ook daar waar die vis heen gaan. Maar denk jy dat die vis is ooit bewus van die water? Hierdie krag wat lewe skenk aan die vis. Lees ons nie dit ook in Psalm 137 nie? Wanneer daar staan, waarin sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarin sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is u daar. Gaan lê ek in die doderyk, is u ook daar. Net soos die water lewe skenk aan daardie vis, en daar maar eintlik niks is wat die vis kan doen om van hierdie water te ontsnap nie, so ook is die alomteenwoordige God elke liewe oomblik van elke dag, elke sekonde by ons in ons lewe, waar ons ook al mag gaan. En daar, net soos die vis nie in die water kan ontsnap nie, is daar niks wat ons kan doen of dink of sê of enigiets om van God te ontsnap nie. Die tweede deel van die gebod lees ons vanaf vers 5. Is dit vers 5? Ja. Ons lees daar, jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, vereis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. In hierdie deel van die gebod lees ons dat God die mense wat hom haat, tot in die derde en vierde geslag sal straf. Nou, ek dink daar is baie mense in die wêreld wat hierdie stukkie teks gebruik om, wel, wat hierdie stukkie teks gebruik as 'n argument of 'n redenasie of 'n verskoning vir hoekom daar slegte goed met goeie mense gebeur. Daardie en daardie persoon word nou gestraf vir dit wat mense voor hulle gedoen het, vir dit wat sy of haar oupa en ouma gedoen het. Wanneer mens so na die teks kyk, raak ek sommer moedeloos. Want daardie persoon wat nou straf, kan niks doen aan sy of haar situasie nie. Maak nie saak wat sy of hy doen nie, hulle sal nog steeds gestraf bly, want dis mos nie hulle wat dit gedoen het nie. Dis hulle grootouers, geslagte voor hulle wat moeilikheid gemaak het. Ek dink Jesegiel 18 bied vir ons bietjie troos in hierdie situasie van moontlike erfsonde. Wanneer ons in vers 19 lees, Here vra my waarom die seun nie die straf op sy pa se sondes kan dra nie. Omdat die seun reg laat geskied en reg leef. Hy is gehoorsaam aan al my voorskrifte en hy voer hulle uit. Daarom sal hy bly lewe. Die mens wat sondig is, sal sterwe. 'N seun sal nie die straf op sy pa se sonde dra nie en 'n pa sal nie die straf op sy seun se sonde dra nie. Wie lewe volgens my wil, sal die vrugte daarvan pluk. Wie goddeloos is, sal daarvoor gestraf word. God straf die mense wat hom haat tot in die derde en tot in die vierde geslag. Die Hebreëse woord vir haat wat ons hiervan lees is die woord sanei of sonei, soos dit daar op die bord voorkom. En hierdie woord kom 'n totaal van 145 keer voor in die Ou Testament. Hierdie woord haat is nie die tipe haat wat ons vandag eintlik ken nie. Dit is 'n innerlike, intense, dieper haat vir iets. Dit is wanneer jy glad nie eens iemand of iets se naam kan uitspreek nie. Wanneer jy glad nie aan daardie persoon of daardie ding kan dink nie. Jy draai jou rug op iets. En soos in kan dit gesê word, as jy God haat, kan jy nie God se naam uitspreek nie. Jy kan nie eens aan God dink nie. Jy wil niks met God te doen hê nie. Jy draai jou rug op God. Jy skryf God af. God is jou vyand. Daar's geen liefde vir God nie. En God straf hierdie mense. Hierdie mense wat niks met God te doen wil hê nie, straf hy tot in die derde, tot in die vierde geslag. Jy kan God se toren op een hand tel. Derde en vierde geslag. Maar kom dit by God se liefde en God se genade, dan raak jy sommer 'n bietjie langer. Dan gaan jy 'n paar mense moet kry om hande te vat en moet wiskundig uitwerk om tot by 1000 geslagte uit te kom. Ek weet nie van julle goed is in wiskunde nie. Ek was nooit gewees nie.
die van julle wat goed is in wiskunde, gaan 'n bietjie van aan huis toe en probeer van vandag af 1000 geslagte uitwerk. Dan kyk julle waar trek julle. God se oordeel, God se straf, God se wraak spreek nooit die laaste woorde nie. God se liefde sal altyd laaste aan die woord wees. Die liefde van God oorwin die kwaad. God se genade vir ons is eintlik so groot, so almagtig, so ondenkbaar dat ons nie dit in mense woorde kan beskryf of verduidelik nie. En dis hoekom ons God aanbid. Ons staan elkeen persoonlik verantwoordelik voor God vir dit wat ons in ons lewe doen. Ons word nie onder arrest geplaas vir dit wat ons oumas en oupas gedoen het nie. Ons word nie gestraf vir dit wat mense eeue, jare, dekades voor ons gedoen het nie. Ons elkeen staan persoonlik verantwoordelik. En ek dink, as elkeen van julle 'n bietjie harder dink, sal julle weet hoekom. Hoekom ons persoonlik voor God verantwoordelik staan. En die antwoord is, Jesus Christus. Toe Jesus in die kruis gesterf het, het hy almal se sondes saam met hom gevat. Hy het vir ons elkeen 'n skoon, nuwe, sondelose lewe gegee. En daarom glo ons nie in God sodat hy eendag ons genadig kan wees nie, sodat hy eendag vir ons kan red nie, en sodat hy eendag vir ons lief kan wees nie. Maar ons glo in God omdat hy ons genadig is, omdat hy lief is vir ons en omdat hy ons al lankal gered het. God is elke dag, elke oomblik, elke sekonde by elkeen van ons. Ons hoef nie beeldjies te maak om te aanbid dat dit vir ons voel asof hy by ons is nie. God is by elke liewe een van ons elke dag. God is die alomteenwoordige. God is. Ek wil vanaand graag afsluit met 'n boek of met 'n storie wat Rob Allen in sy boek What We Talk About When We Talk About God geskryf het. En die storie gaan soos volg. One morning recently, I was surfing just after sunrise and there was only one other surfer out. In between sets, he and I started talking. He told me about his work and his family, and then after about an hour in the water, he told me how he had been an alcoholic and a drug addict, and an atheist, and then he had gotten clean and sober and found God in the process. As he sat there floating on his board next to me, 100 or so yards from shore, with not a cloud in the sky and the surface of the water like glass, he looked around to me and said, "And now I see God everywhere." Amen. Kom ons staan en dan sing ons gesang 276 as ons gebed vanaand. En dan na die sang, na ons al twee verse gesing en dan bly ons staan vir die uitspreek van die seën. Kom ons staan. Die Here is voor ons om ons weg gelyk te maak.
Die Here is langs ons om ons in sy arms toe te vou. Die Here is agter ons om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder ons om ons te dra as ons mag val. Die Here is rondom ons om ons te beskerm. Die Here is bokant ons om ons te seën. Die Here is binne ons om ons te lei deur sy Heilige Gees. En so seën die drie-enige God ons van nou af en in ewigheid.